Welkom by hierdie voorlesing van Sterre is vir altyd, die eerste in die reeks oor die Barnard meisies. Geskryf en voorgeles deur Sofia Kap. Uitgegee deur Boekdiva Uitgewers. Hoofstuk 16. Dis soos champagne, daardie eerste soen. Dit bruis, dit borrel. Dis hooftig, hitsig, bedwelmend, verlammend. Die mond por, vra, pleit en sy antwoord. Onmiddellik is hy daar om te neem wat sy aanbied. Dis 'n soen soos wat sy nog nooit ervaar het nie. Dis knap, ja, en ervare, maar dis meer as net vaardigheid. Dis 'n verbintenis, 'n gryp, 'n gee, 'n aanbod en 'n oorgawe. Dis 'n bevestiging van wat sy van die begin af geweet het. Sy hoort hier. Hier in hierdie man se omhelsing, teen sy bors, met sy hande wat in haar hare strengel sodat hy haar kop agtertoe kan kantel vir beter toegang. Dis waar sy hoort. Sy moet hier staan, amper swewend, sodat hy met sy slim mond en sy hande en sy lyf en sy teenwoordigheid haar kan stroop van alles wat sy oor die liefde geglo het. Sodat hy haar kan leer hoe dit voel om bemin te word, hartstogtelik, sonder dat sy hoef te wonder wat sy moet doen om dit beter te maak. Om in 'n man se omhelsing te wees, oorwonne en terselfdertyd te besef, dit is 'n triomf. Die gedagte wil haar knieë laat swik en sy steek haar hande onder sy jas in sodat sy vashouplek kan kry. Hy help haar deur die jas van sy skouers af te skud. Dit val iewers agter hom op die vloer, sonder dat hy verder oplet. Haar parka volg dieselfde roete. Was dit hy wat dit afgetrek het, of was dit sy? Maak dit saak? Met sy lyf dring hy haar agteruit teen die muur vas. Die verwoestende hitte van die volle kontak verbuister haar. Die gemak waarmee sy in die kromming van sy lyf pas, sekuur, perfek, wil haar laat jubel en laat huil. Laag teen haar voel sy hom, sterk, kloppend. Dis vir haar. Hierdie passie, hierdie branding is vir haar. Haar antwoord storm deur haar. Dit klop in haar slape, in haar vingerpunte, in haar kop, in haar vrouwees. Dit maal en kolk, al hoe sterker, al hoe hitsiger. En sy lig haar heupe teen hom vas. Hy is daar, onmiddellik is hy daar. Sy hande vou om haar sitvlak en hy lig haar teen hom vas sodat sy die volle omvang van sy behoefte kan voel. Sy wil snak na haar asem, maar die hongermond gee haar nie kans nie. Sy wil die baadjie van sy skouers afstoot, maar hy spring haar voor. Sy strengel haar hande ongeduldig in die lap van sy hemp, gretig om by vel uit te kom en hy help haar deur die ding oop te pluk en weg te stroop. Dit ruk haar, daardie eerste kontak met sy vel, warm en fluweelglad oor die harde spiere van die borskas. Haar hande jaag oor sy skouers, sy flanke, sy rug, soos 'n verhongerde by 'n feesmaal. Sy wil haar gesig teen daardie gladde vel druk en hom inasem, maar hy het die soom van haar trui opgespoor en trek dit oor haar kop. Dit breek die soen lank genoeg af dat sy kan opkyk in die donker oë hier by haar. Sy asem jaag asof hy gehardloop het. Die mond is half oop. Jamie. Ja. Dis wat sy het om vir hom te gee. Dis al wat daar is. Dis al wat sy in hierdie oomblikke wil hê. 'n Verpletterende en alles verwoestende ja. Dis sy wat die bra se knippie losmaak en dit van haar afskud. Dis sy wat sy hande beetkry en oor haar borste vou. Dis sy wat haar kop agteroor gooi en dit teen die muur laat rus terwyl hy die harde punte harder brei. Dis sy wat sy kop beetkry en hom terugtrek in 'n soen in sodat sy haar ekstase en haar nood in sy mond kan uitkreun. Nader, sy wil nader wees, meer hê, meer voel. Sy kry hom aan sy broek se band beet en trek hom in die rigting van die dubbelbed. Op pad soontoe probeer sy die gespe van sy gordel loskry, maar haar hande is dom en bewend. Dis hy wat by haar oorneem en die klere van sy heupe afstoot. Dis sy wat haar hande om sy wange slaan sodat sy nie die soen hoef prys te gee nie. Die jeans se knoopie gaan los en die ritsluiter. En sy trap dit saam met haar skoene uit, sodat sy ontslae kan raak van alles wat nog tussen hulle staan. En dan is dit net hy, net die lieflike, heerlike lyf, die geur en die hitte en die krag daarvan, en sy kan haarself lankuit teen hom vasgooi, sodat sy met elke ledemaat, elke sel van haar sy nabyheid kan indrink. Hy breek hulle val toe hy met haar in sy arms agteroor op die bed tuimel, maar dis asof hy haar gewig nie eers voel nie. Asof dit hom niks kos nie, kan hy omrol en haar met sy lyf in die beddegoed vasdruk. Daar is dit, dink sy vaagweg. Dis hoe dit moet voel. Hierdie gewig en hierdie vel en hierdie skouers en die smal holte in die lae rug en die ferm ronding van die sitvlak. So moet die spiere onder haar hande dein. So moet sy passie teen haar voel. Sy wil weer na sy mond gryp, gretig, gulstig vir vervulling. Maar hy stit hom op sy elmboë en vee met sy groot hande die hare uit haar gesig. Waar sy vingers oor haar vel trek, brand dit. En daardie oë, daardie donker oë vol hartstog en hitte en blyheid en suiwer, onverbloemde vreugde wat in haar afkyk. Dis 'n oomblik wat sy vir ewig sal onthou hierdie. Hierdie koneksie, hierdie suiwer saamwees, sal sy met haar saamdra, maak nie saak hoe die res van haar lewe gaan loop nie. Sy sal dit kan uithaal, eendag as sy oud en moeg is en die wêreld en sy rumoer niks meer beteken nie. Dan sal sy hierdie oomblik kan uithaal en weet, daar was 'n aand waarop hierdie man vir haar gekyk het met daardie uitdrukking in sy oë. Dis 'n grootse oomblik en 'n lieflike een, en die beeld van hom hier by haar raak wasig. Sy maak haar oë toe om die emosie weg te steek, maar dit laat net die trane by haar ooghoeke opdam en oorloop. Met oneindige teerheid vee sy duime die nattigheid weg. En dan is sy mond waar sy vingers was, sag, koesterend, salwend. Sy lippe draal oor haar wangbeen, haar neusbrug, die kuiltjie langs haar mond, haar kin, haar kaak. Kom dan terug tot by 'n mondhoek waar hy eers op haar dralende soene plant, voor hy met sy tong 'n yskoue streepie al langs haar onderlip trek. Diep in haar, laag in haar, kolk die hitte. Dis 'n dowwe, soetseer klopping, 'n behoefte, 'n nood wat net hy kan verlig. Sy wil sy naam sê, maar sy vind nie haar stem nie. Sy wil pleit vir sy inname, vir sy harde manlikheid in haar, maar sy kry nie die woorde nie. Al wat sy het, is om daardie lieflike, geniale mond met hare te gryp en hom terug te trek in die maalstroom van hartstog. Die reaksie is onmiddellik. Sy voel hom roer teen haar, voel hy pols en klop, voel in haar die heerlike, warm golf van haar antwoord. Sy maak vir hom oop, warm, klam, ontvanklik. En dan is hy daar, hard, gereed en met een kragtige haal neem hy haar in. Dis 'n voltooiing, 'n volbringing. Dis iets wat altyd moes gewees het en wat nou uiteindelik is. Dis reg. Hier in hierdie oomblikke in hom, met hom in haar, is sy uiteindelik voltooi. Hy roer, sy ruk. Hy por, sy slaan haar hande om sy lyf. Hy begin die dans en moeiteloos kry sy die ritme. Dis soos lig, soos musiek, soos wyn, soos vrede. Dit neem haar in, spoel deur haar onderlyf, haar borste, haar ledemate, haar menswees. Dit verorber, dit verower, dit vernuwe en verkoop en stadig aan met elke haal en met elke heerlike polsslag bou die spanning in haar hoër en helderder, sterker en sekerder, totdat sy op die blink kruin balanseer. Sy asem kruis in haar ore, die spiere in sy sitvlak dein onder haar hande. Sy is nie alleen daar nie, hulle is saam op hierdie helder hoogte. Die besef is genoeg om haar oor die afgrond te druk. Haar kop val terug, haar rug boog van die bed af. Sy hoor 'n dowwe kreet deur die kamer weer galm, hees en laag, en vaagweg besef sy dat dit haar eie stem is wat sy hoor. Haar lyf sidder en ruk, hitte vloei in branders deur haar, poel rondom sy besit. Dit voel asof sy tuimel, asof sy losgeraak het van die bed en die kamer en alles wat sy geweet het. Sy sweef hoog tussen die sterre waar dit groot en wyd en stil is. Sy voel hom naderkom, voel die verstywing van die spiere onder die vel, voel hoe die dans al hoe meer verstadig en al hoe verder verdiep, tot hy ook op die rand van dieselfde afgrond huiwer. Hy balanseer daar vir 'n paar oomblikke, maar dan ruk die klimaks ook deur hom. Sy hoor die kreet, voel die vloed van sy passie, voel hoe hy teen haar sidder terwyl dit uit hom woed. En toe hy uiteindelik, leeg en uitgeput, op haar neersak. Sy lê daar met haar arms om sy skouers, met die gewig van sy lyf op hare, met die klank van sy asemhaling wat stadig aan terugkeer na normaal. Met die wete, helder en seker, dat sy saam met hierdie man iets ervaar het wat sy nog nooit van tevore ervaar het nie. Wat sy nooit weer sonder hom sal ervaar nie. Dis waarvan hulle gepraat het, daardie ou digters en filosowe, toe hulle geskryf het oor nirvana, oor die verligting en die paradys. Dis wat mense jaag en nooit kry nie, hierdie absolute vervulling en verkwikking. Hierdie gevoel dat hier meer saamgekom het as net lywe en dat daar meer ontstaan het as net 'n vlammesee van passie en plesier. Dat haar hart aan hom behoort, dit het sy reeds geweet. Dat sy hier sou lê in die nadraai van hulle bymekaar kom, met die gevoel dat sy van hier af geen ander man in haar lewe sal kan verduur nie, het sy voorsien. Wat sy nie geweet het nie, is dat sy in hierdie oomblikke haar sein volledig en onvoorwaardelik aan hom sou oorhandig. Dat sy van hier af net haarself sal kan wees, haar hele self, as hy by haar is. En dat sy vir die res van haar lewe sal voel asof sy die helfte van haar menswees verloor het, as hy nie is nie. Hy is weg. Sy is nog nie behoorlik wakker nie, toe weet sy dit al. Dis nie vir haar nodig om haar hand uit te steek na die kant van die bed waar hy geslaap het nie. Sy weet hy is nie daar nie. Selfs met haar oë toe, weet sy die lyf waarteen sy in die donker opgekrul het, die hande wat haar daar gehou het, warm en sekuur, die mond wat hare in die nag gesoek en gevind het, is weg. Die leegheid wil haar oorweldig, maar sy klamp dit dadelik vas. Nee, dis presies wat sy moes verwag het. Dis hoe dit altyd is. Al is die passie hoe hitsig, al is die vooruitsig aan 'n volgende oggend hoe betowerend. In die grys lig van die dageraad is sy nie die meisie wat hulle wou gehad het nie. En dit was Eddie en sy kaliber. Dat iemand soos Max sou bly. Die bed langs haar duik in en sy hoor porselein op hout. 'n Hand vee die hare van haar skouer weg, sodat 'n mond sagte soene daarop kan plant, van haar skouerknop tot by haar nek, en van daar af al nader, tot die tande haar oorlop beet kry en saggies knibbel. Is jy wakker? Rasper dit. Ek het vir ons koffie gemaak. Die adrenalien en verligting en blydskap bruis deur haar. Hy is nie weg nie. Hy het nie in die nanag weggesluip en haar gelos met haar onsekerheid en ontoereikendheid nie. Hy is hier, warm en waarderend, om te bevestig dat alles wat hulle gisteraand gedeel het, geldig is. Die sprokie en haar hoofstuk daarin duur voort. Sy rol om op haar rug en vee die hare met 'n voorarm uit haar gesig. Waag dit om haar oë oop te maak sodat sy die wonder van sy nabyheid kan bevestig. Ja, hy is hier met dieselfde intense donker blik, dieselfde slim mond, dieselfde vaardige hande wat haar met hulle blote aanraking warm en week kan laat, dieselfde harde manlike lyf wat haar tegelykertyd kan koester en wegdryf van alles wat sy was. Hy kom nader, soen haar. Stil hierdie keer, sag, soet. 'n Bevestiging van iets anderkant passie. Sy wag vir hom om haar oop te por, maar hy hou haar daar met 'n hand op haar kaak. In plaas daarvan om die soen te verdiep, verskuif hy dit na haar mondhoek, haar wangbeen, die warm holte agter haar oor. Die puntjie van sy tong raak aan haar vel en sy ruk. Haar arms kom op om hom nader te trek, maar hy vang haar polse in sy groot hande en druk dit bokant haar kop in die beddegoed vas, sodat hy die ontdekkingstog met sy mond kan voortsit. Oor haar een wenkbrau en dan die ander, al met haar wang, haar kaak, haar keel, tot by die kuiltjie aan die bopunt van haar borsbeen, waar die passie reeds weer teen sy lippe klop. Sonder dat sy dit bedoel, boog haar rug. Onmiddellik is hy daar. Sy mond sluit oor die kuiltjie, warm en vol, en dan voel sy die tart van sy tong teen haar vel. Al met haar borsbeen oor die ferm kurwe van haar bors, tot op die rand van die donkerpink piek. Die tong raak, raak, trek dan 'n brandende yskoue streepie daarom. Die verdieping van haar asem is onkeerbaar, die kreun wat uit haar skeur ook. Haar hande wil hom nader bring, maar hy kry haar weer aan die polse beet en druk hulle terug in die beddegoed. Dis sy ontdekking, sy blootlegging, verstaan sy. Sy geskenk. Al wat sy hoef te doen, is om haarself oor te gee aan die louter plesier daarvan. Hy stroop die beddegoed van haar af, sit 'n paar oomblikke so terwyl hy staar na die fees voor hom. Weer daardie blits in die oë, weer die ruk van die asem. Jamie, so lieflik. Die bloed raas in haar ore, maar sy is amper seker dis wat hy gesê het. Sy wil hom nader trek, maar dis nie nodig nie. Hy buig self oor haar, vou die groot palms om haar borste sodat hulle puntig en gereed vir hom staan en neem dan die eerste een en dan die ander in sy mond. Dis soos weerlig reg op haar kern. Dit klop, dit puls, dit bruis, dit kook en voel uiteindelik warm en klam in haar vrouwees. Onwillekeurig lig haar heupe en hy skuif oor haar in die aanvaarding van die uitnodiging. Maar toe sy oopmaak om hom te ontvang, verleng hy die reis. Oor haar ribbes, haar flanke, haar naaltjie, waar hy 'n rukkie huiwer, liggies byt, proe. Dan al hoe laer oor haar lies, die binnekant van haar dui, die sensitiewe holte agter haar knie, haar enkel, haar voetbrug. Teen die tyd dat hy sy pad terugwerk met die ander been, is hy soos jelly onder sy hande. By die donker driehoekie tussen haar bene huiwer hy vir 'n oomblik, blaas liggies, raak met sy tong. Dis genoeg. Dis al wat dit verg. Sy aanraking is al wat nodig is en sy is weg. Dis soos 'n waterval in 'n donderstorm. Dit dreun, dit spoel, verwoestend en onkeerbaar. Hy lig haar knieë op en oop en dan is hy daar. Teen haar, in haar, vol en hard en heerlik. 'n Tweede golf slaan haar, dit ruk haar onder die branders in en sy snak hulpeloos na asem. Al wat daar is in die maalstroom is die harde lyf in hare, die asem wat in haar ore jaag, die klopping in haar, in hom, die sterk hale wat die golwe voortdryf, die donker ritme van sy besit. En dan die kreun, laag en rou, wat haar laat weet dat hy saam met haar in die maalstroom weg is. Dit neem hulle albei 'n rukkie voordat hulle weer in kalm waters is, maar nie een van hulle roer nie. Sy wil nie. Nie vandag nie, nooit nie. Sy wil hierdie oomblik vashou vir die res van haar lewe. Weet vir die res van haar lewe dat hierdie vervulling en geborgenheid moontlik is. Sy wil hom vashou om haar, in haar en so verkwik voel. So volledig en so voltooi. Hy is die een wat uiteindelik sy gewig versit, omrol en haar teen hom vastrek, lank uit, volkome teen hom met haar gesig in sy nek en hulle ledemate verstrengel, sodat sy nie weet waar hy begin en sy ophou nie. Lank lê hulle so, woordeloos, terwyl die dag oor die dakke van Parys breek, eers grys, toe geel en toe goud, met die helder sonlig wat uiteindelik oor die bed val. Die lig val op die twee onaangeraakte bekers op die bedkassie. Sal ek vir ons vars koffie maak? Vra sy. Sy arms verstewig eers, asof hy haar nie wil laat los nie, maar dan hou hy haar 'n entjie weg sodat hy in haar gesig kan kyk. Hy moes iets daar gekry het wat hy gesoek het. Ek wil jou nie so lank onder my hande uit hê nie. Kom stort liewer saam met my, dan gaan soek ons ontbyt. Kan dit werk?" Ontbyt, bruiste deur haar. In hierdie lieflikheid, in hierdie onmoontlike, ongelooflike, werklike sprokie, is sy goed genoeg vir ontbyt. Sy antwoord nie, trek net sy kop nader en lê beslag op daardie mooi mond, sodat sy hom met alles wat sy het en alles wat sy is, kan verseker dat ontbyt saam met hom baie beslis vir haar kan werk. Indien jy die volledige Sterre is vir altyd op YouTube wil volg, teken in op my kanaal. Dit doen jy deur op subscribe onder die video te klik. As jy op die klokkie klik, laat YouTube jou weet wanneer ek die volgende hoofstuk laai. Indien jy eerder die papierboek wil hê, kan jy dit bestel by Graffiti Boeke. Ek plaas die skakel in die beskrywingsboks hieronder. Sterre is vir altyd is slegs beskikbaar by Graffiti Boeke en Bargain Books.